Goeienaand en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie doen uit Gods woord uit. Ek is Mornay Furstenburg, persoonlike bediende direkteur van die Noord-Kaap en spreker direkteur van Insig. En dit is 'n wonderlike voorreg om hier weer eens by nog 'n program van Insig by ons welkom te kan heet. Vanaand is ons onderwerp vir die studie van bespreking, die verbond by Sinaï. Nou, ons het al baie gehoor oor die verbond by Sinaï en dat die 10 gebooie by Sinaï vir Israel gegee is. So ons gaan 'n bietjie daarna kyk en ons sub-opskrifte is die Here se liefdevolle sorg, dat hy liefdevol teenoor ons is en dat hy vir ons wil sorg. Die volgende punt waar ons gaan kyk is die Here se initiatief om sy volk te red. Met ander woorde, alles begin altyd by die Here. Die Here se verbond met sy volk by Sinaï is nog 'n punt waarna ons gaan kyk vanaand. En dan laastens gaan ons kyk na beloftes wat gebreek is. Weereens vanaand in die ateljee is Ronay Furstenburg, spreker direkteur van Kompas Pastorale Bedieninge en oudergewoonte ook Pier Niehoff, Cordonia streeksleraar en direkteur van Infra Media Ministries. Dit is ook op hierdie stadium wat ons vir u wil vra om in te teken op die program Insig. Druk die subscribe knoppie en skakel ook die notifications aan op u rekenaar sodat u al ons volgende video's kan ontvang en dat u in tyd daarop kan reageer. Ons wil ook vir u vra om die like knoppie te druk en ook dan vir ons daar kommentaar te laai en met ons te gesels, sodat ons hierdie bediening meer kan uitbrei, sodat ons kan leer en u daaruit kan leer. Ons hoop u gaan hierdie program saam met ons geniet vanaand. Soos ons gesê het, bespreek ons vanaand die verbond by Sinaï. Maar voor ons dit gaan bespreek, Ronay, Pier, baie welkom. Ons is bly, julle is weer hier en laat ons weer 'n bietjie uit Gods woord uit kan saam studeer. En ek weet julle het nuwe insigte wat julle saamgebring het waarna ons kan kyk en dat ons die woord van die Here kan oopmaak. Maar voor ons gaan begin met ons studie, kom ons buig ons hoofde saam. Vader in die hemel, ons sê vir u baie dankie vir die liefde, vir die genade en dat u vir ons vir nog 'n week gelei het. Wil u saam met ons wees waar ons studie vanaand gaan begin, u woord gaan open, dat u met ons en deur ons mag praat. Ons bid dit in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser en ons saligmaker. Amen. Nou, dit is baie interessant as ons kyk na die verbond by Sinaï, want alwaar ons dink as ons kom by die verbond by Sinaï, dan dink ons aan die 10 gebooie. Dit is waar ons wil vasteken sê, dit is al wat daar gebeur het, maar daar het baie meer dinge by Sinaï gebeur. En een van die eerste goed waarna ons wil kyk, is die Here se liefdevolle sorg. Met ander woorde, 'n mens wil eerstens kyk en amper sê, maar dit is net wette, ja. Moets en moenies. En hier kom iets uit wat ons vanaand wil bespreek, wat sê, dis die liefdevolle sorg van die Here. So Ronay, wat kan jy ons vertel van die liefdevolle sorg van die Here by Sinaï? Wel, ek dink een van die eerste goed wat ons moet besef is die Here wil altyd eerste red. Alles wat die Here doen is gebaseer op liefde. En ons dink ons het verlede week studie het ons dit baie duidelik gestel ook, dat selfs die wette van die Here is gebou op die fondament van liefde. So, wat die Here ook al in werking stel, soos al praat ons nou oor die verbond, of al praat ons oor sy wederkoms, al praat ons selfs oor straf wat die Here gee, alles het die fondasie van liefde, en dit is iets wat ons net eers agter die blad moet kry en moet laat insink, voordat ons enigszins verder praat oor enige ander onderwerp van 'n besluit wat die Here geneem het in opsigte van sy skepping. Maar is die 10 gebooie wat vir ons gegee word? Kyk, as ons dink verbond aan Sinaï, 10 gebooie, dan dink ons die wet. En die wet is net, die eerste 4 gebooie is liefde tot God, die laaste 6 is liefde tot mens. So het maak heel sin wat jy sê, ons moet dit klaar kry dat dit die liefde van God is. Dis reg, so ek dink, as jy enigszins op 'n punt wat iemand weer te doen kry, wat jy sê, die 10 gebooie van God kan nie gehou word nie, of die 10 van God, ja, dis te swaar, of dit achter het is hierdie bal en klou wat aan jou vastgemaak word, dit maak net jou lewe vir jou nog moeiliker, of dit is aan die kruis genaal, dit is ons die meest algemeenste sê, aan die kruis genaal, dit is nie meer van toepassing nie,
verstaan duidelijk nie dat die verbond wat die Here met die mens aangegaan het, wat sy gebooie insluit, was gebouw op die grondves van liefde nie. Mm-hmm. En wat natuurlijk vir my so mooi is, is as ons kyk na die hele uittog uit Egypte uit, en ons kyk na die, wat als plaasgevind het by Sinaï, dit is amper soos 'n prentjie van jou eie lewe, is dit nie waar nie? Die hele verhaal wat ons kry van Egypte, die uittog uit Egypte na Sinaï toe, en na die hele, alles wat plaasgevind het by Sinaï, is eintlik tog vir ons so 'n mooi type van ons eie reddingsproses, in plaas van die Here gaan haal tog vir jou in Egypte uit die slawernij van sonde uit, kan ons dit maar so noem, en dan nooi hy vir jou op hierdie pad saam met hom. En dit verg vir ons, wanneer ons eers ons rug op sonde gedraai het, tog 'n proses om so ver te kom dat ons die Here so goed leer ken, dat ons volle vertroue in hom sit. Punt nummer 1. En punt nummer 2, dat ons leer hoe die Here sê hy gedien wil word, nie hoe ons dink hy gedien moet word. Want dit is daar waar die grootste probleem en navraag gewoonlik inkom. Ons wil allerlei ekstra, kan ek maar sê, wette of gebruike in ons godsdienst inweef waarmee ons dink ons beïndruk die Here. Waarintussen is die Here heel eenvoudig met wat hy van ons verwag. Wat verwag ek meer van jou as om my liefde en my gebooie te onderhou, is wat die Here vir ons sê. Met ander woorde, ek verwag van jou om so van my te leer en so na by my te kom, dat jy hierdie karakter ontwikkel wat soos myne is. En dis precies wat gebeur het by die berg van Sinaï. Hy moes vir haar die klomp kinders wat vir 430 jaar in slavernij was, moes hy weer op 'n punt bring waar hulle moes leer om hom 100% te vertrou, so dat hulle kon volg waantoe hy vir hulle lei, en hulle moes leer hoe om hom weer te aanbid. Nou, ek wil hê ons moet blaai net eers na Hosea 11 vers 1 doen. Dis natuurlik vir my 'n besonderse mooi vers. Hy sê, toe Israel 'n kind was, het ek hom lief gehad, en uit Egypte het ek my seun geroep. Dis my so asof hy sê, jy's 'n geestelike onvolwasse mens, wanneer jy nog in die greep van sonde vasgevang was. Jy's nog 'n kind. Jy dink nog soos 'n kind, jy redeneer nog soos 'n kind. Daai woorde kry ons natuurlik in 1 Korintiërs 13, nê? Wat sê, toe ek nog 'n kind was, het ek gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind, maar nou het ek 'n volwassene is. Nou het ek al hierdie maniere hoe ek weet hoe om lief te hê. Dis natuurlik vir ons verskriklik mooi, want op die ouene van die dag moet ek die Here leer vertrou, en moes die volk die Here leer vertrou as hulle herder. En die herder is toch die een wat kyk na die skape, as ons Lukas 15 toch, almal van ons ken daai gedeelte wat sê, hy is die herder, hy gaan haal die skaap wat afgedwaal het, hy gooi hom op sy skouers, hy vat hom huis toe. Hoe wonderlik is dit nie om daar die vertroue in die Here te hê nie. Maar in hierdie spesifieke gedeelte wat ons vandag gaan oorgesels, denk ek moet ons Exodus 19 vers 4 en 5 lees, want daar is so 'n bietjie 'n ander prentjie van die herder, kan ek nou maar sê. Die Here verwys na die een wat ons dra op sy arendsvlerke. As ons hom nou saam lees, Exodus 19 vers 4 en 5 sê, julle het self gesien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het, dat ek julle op arendsvlerke gedra het en na my toe gebring het. En as jy dan nou terdee na my stem luister en my verbond onderhou, sal jy my eiendom uit al die volke uitwees, want die hele aarde is myne. Amen. Jy sê, dit is dan so verskriklik een mooi vers hierdie. Dit is so asof die Here sê, luister, verstaan nou een ding mooi. Hierdie aarde kan vir jou baie deur mekaar lyk. En ek weet hoe jy in sonde was en in Egypte vastgevang was, en dit vir jy gelyk asof die Here nie daar is nie. Want hoe akelig is dit nie om so verdruk te word en onderdruk te word, en dit is soveel sonde rondom jou te sien, soveel boosheid om jou te sien. En ek dink, elkeen van ons, en selfs van ons kykers, kan getuig van hoeveel boosheid hulle elke dag rondom hulle sien. Dan lyk dit nie vir jou die Here in beheer is van hierdie wêreld nie. Maar die Here sê, ek is in beheer van hierdie wêreld, en ek sal vir jou op arendsvlerke, sal ek vir jou dra. Dit is so 'n mooi belofte. Jy weet, ons hardloop altyd na, as ons wil 'n bevestiging hê van God se belofte, op die feit dat hy kyk nog altyd na hierdie wêreld, dan gaan haal ons Johannes 3 vers 16 aan. Maar weet jy nou vanavond, ek wil nie Johannes 3 vers 16 aanhaal nie. Ek wil hê ons moet bly na Romeine 5 vers 8. Hy sê dieselfde, hy sê net weer so 'n bietjie anders. Romeine 5 vers 8 sê, maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Ja. So die geskenk van die kruis het ons gekry
toe ons het nog nie eens verdien het. Verdien het nie, ja. Die Here het sy kinders uit Egypte gaan uithaal, hulle het dit nie verdien nie. Hulle was baie ver van hom op daai stadium. Hy het met hulle 'n verbond by Sinai aangegaan, nog lang voor hulle dit enigszins verdien het. Sy beloftes kom altyd eerste, voordat hy nodig het, om te leer. Hy maak eerst beloftes, en dan lei hy in waarheid in. Dit is my verskriklik mooi. So, ons kan hier sien, uit hierdie eerste gedeelte uit, dat die Here lief was vir hulle, toe hy by Sinai aankom. Ons het die vers uit gelees, dat het daar vir ons voorkom ook, en die Here het vir ons sê, kyk hoe het ek julle uit Egypte land uitgelei. So hy wil hulle net gauw herinner, deur al die moeite wat hy gegaan het om hulle uit te lei, daarom is hy lief vir hulle en het hulle na hulle toe gebring. En nou gaan ons oor, om te kan kyk oor, maar hierdie is die initiatief. En Peter, ek dink, jy kan het vir ons een bietjie meer duidelik uitbring, dat hierdie initiatief wel van die Here afkom, en dat het nie van die volk afgekom het nie. Dat het die Here is wat die eerste stap neem. En ek hou van daai en die les bring het vir my eintlik so mooi uit. En as soos wat die studies van die beloftes gaan, is dit elke keer dieselfde begrip. Die Here kom eerst om die mens te kom haal. Hy maak die belofte en die mens moet volg. So hy kom haal die mens daar waar hy is. En ek dink as ons 'n bietjie gaan kyk daarna, dan kan ons blaai na Exodus 6 vers 6 en 7 en dit sê: Ek gaan julle as volk vir my neem en ek sal vir julle God wees. Dan sal julle besef dat ek die Here, julle God is, wat julle uitlei weg van die dwangarbeid van Egipte. Ek sal julle bring na die land waarvoor ek my hand opgeref het om aan Abraham, aan Isaac en aan Jakob te gee en ek sal dit aan julle as eiendom gee. Ek is die Here. So ek dink elke keer hy gee elke keer vir die mens 'n belofte. Hierdie belofte van waarheid, maar hy doen dit ook om te sê hy is God en julle is my volk. So dit is wat die tweede gedeelte is mos van elke belofte. Hy maak die belofte en hy sê, hy gaan sekere goedjies doen, maar ons moet ook sekere dingetjies onderhou. Maar hy neem die eerste stap om daar die reconciliatie te doen, want ons weet, hoekom was hulle vastgevang in Egypte? Omdat hulle ontrou was. Dis hoekom hulle daar slawe geneem is in die begin, want hulle moes lank al teruggekeer het na die beloofde land toe. Maar hulle het nie dit gevolg nie. So die Here kom weer na hulle toe. En as ons nou bietjie verder gaan, dan kyk aan ons na Exodus 3 vers 7 toe gaan, wat ook nogal vir my baie, baie mooi was, en hy lees soos volg, Exodus 3 vers 7, Die Here sê toe, ek het die lendene van my volk, wat in Egipte is, duidelik gesien, hulle noodkreet oor hulle slawe drywers, het ek gehoor, ja, ek ken hulle lyding. So, dis my mooi, want die Here weet waar ons is. Selfs vandag, in die swaar kry en die lyding, wat ons miskien nou ervaar, die Here ken dit. Hy het dit geken met die Israeliete, en hy het hulle lyding pyn gesien, en hy het iemand gestuur om sy volk te kom red. Weer eens, as ons weet maar na Moses toe kyk, wat die Israelite verlos het uit Egypte uit, weer eens, die Here het na hom toe gekom, hy het 'n plan gehad, en ons weet wat het daar gebeur, maar op die einde van die dag, toe op jou, Here het na Moses toe gekom, red my volk, kry hulle uit hierdie slawerny uit, en net om het vir ons te bevestig vir vandag, waar ons nou is, kan ons na Markus 10 vers 45 blaai, waar ons het bietjie die Nuwe Testament in die Nuwe Testament gaan kan lees. Markus 10 vers 45, sorry. En het lees soos volg: Want ook die seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe as losprys te gee.
So op die einde van die dag het die Here 'n plan met sy volk gehad. Die Here het 'n plan gehad en 'n plan van verlossing. En selfs waar ons onsself vandag bevind, toe Jesus aarde toe gekom het, hy het gekom, Tannie die versie so mooi gelees daarso in Romeine en weer eens in Johannes 3 vers 16, waar die Here het gekom om sy volk te kom red en vir ons daardie hoop te gee. Hy ken ons pyn, hy ken ons lyding, hy weet waar ons deurgaan. Want hy het in Openbaring staan daar, ons het die versie te vorige les gelees waar die aarde gaan gebuk onder die leiding van Satan en van sonde, en die Here ken wat besig is om te gebeur, maar hy het 'n plan op die einde van die dag. Hy kom, maak die stappie om ons te verlos. Dankie Peer, dis so mooi om weer eens raak te sien. En as ons dit nou nog 'n bietjie verder vat, hier het hy nou weer by Sinaï en hy het na hulle toe gekom. Ja. Maar voor dit, en ons weet, voor die mens nog eintlik geskape was, ja, was daar sonde in die hemel. Ja. En toe was die verlossingsplan reeds uitgewerk. So die initiatief is altyd die Here se. Nee. En hy kom altyd eerste na ons toe terug. Ons sê hy het altyd 'n plan. Ja, 'n plan. Ekskuus, die Here het 'n plan voor ons nog dink ons met 'n plan maak. Plan maak. Ja. Voordat ons agterkom daar's 'n krisis, het die Here reeds 'n plan. Het hy 'n klaar plan gemaak vir wat ons krisis, wat ons krisis dalk is, wat nie vir hom 'n krisis is nie. So nou gaan ons 'n bietjie kyk na die verbond wat die Here met sy volk by Sinaï aangegaan het. En ek wil hê daar ons moet daar lees Exodus hoofstuk 19. Kom ons gaan daar na Exodus hoofstuk 19 toe. Ek wil net daar oopmaak Exodus hoofstuk 19 en daar gaan ons 'n paar verse daar saam lees. Vers 4 sê daar vir ons: julle het self gesien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het en dat ek julle op arendsvlerke gedra het. Nou jy het toch gelees. Nee. En julle na my toe gebring het. Dit is hier, as nou vinnig kyk waar hoofstuk 19 begin, dan sê dit, hulle daar aangekom, hulle het laar opgeslaan en Moses het opgegaan om met die Here te praat. Nee. En hier kom hy, en die Here wil net eers vir hulle sê, hoor, jy kan julle sien, ek het julle na my toe gebring. Ja. En dan lees ons verder daar in vers 5 en het sê, as julle dan nou terdeë na my stem luister en my verbond hou. Ek dink in die vorige programme het ons baie duidelik verwys na wie se verbond het is. Dis die Here se verbond met sy volk. Hmm. Sal julle my eiendom uit al die volke wees, want die hele aarde is myne. So hier is 'n baie mooi gedeelte wat sy vir ons gebring het en wat dit weer uitkom en sê, die Here sê, jy is myne. So die eerste verbond wat die Here hier met hulle wil aangaan en wat hy onder hulle aandag wil bring is nie, jy moet dit doen en jy moet dit doen en jy moet dit doen en jy moet dit doen. Hy wil onder hulle aandag vestig dat ek is julle God en julle is my kinders. En dan wat nou daaruit volg as julle dit aanneem, dan is daar nou 'n sekere voorwaardes wat in die verbond, in die kontrak, wat dan vorentoe gaan. Maar nou kom ons kyk so, ons sien dat die hele klomp dingetjies gebeur terwyl hulle daar by Sinaï aangekom het, by die berg Sinaï. Maar was dit net die 10 gebooie wat hulle daar gekry het? Is daar iets wat uitstaan wat julle weet van wat het nog daar gebeur? Ongelukkig met al die mooie beloftes wat die Here vir hulle gebring het en daai fantastiese pad wat hy klaar met hulle geloop het, die see wat oopgemaak het, waar hulle droogsvoets deur geloop het, al daardie wonderlike dinge wat hulle gesien het, was dit nou blykbaar nie genoeg nie. Yeah. Want selfs toe die belofte van die verbond kom, en ek bedoel vers 5 het gesê, as julle nou terdeë na my stem luister, en my verbond hou, dan sal hierdie voordele vir julle daar wees. Hierdie belofte sal dan waar word in julle lewe. Ek wil amper sê die Here se woorde was nog nie koud nie. En toe gaan toe draai die volk hulle rug klaar op. Toe gaan Moses op die berg op. Ja. Om te gepraat. En die Here sê vir hom, nou wat gaat nou daar onderaan? En toe weet ons, dis dit nog al klaar weer die goue kalf, goue beeld, ja. So hier kan ons dinge sien, en dat hele klomp goedjies gebeur. Dis nie net die 10 gebooie wat daar gebeur het nie. Daar's baie ander dinge ook daar gebeur. Daar's baie ander sal ek sê rituele, ja, en dinge gegee
ordinaties gegee waarna die volk moes luister, wat hulle seëninge vir hulle sou inhou. Die Here het hulle geleer hoe om hom te aanbid, so die hele tempelstelsel daar in bestel, vir hulle gewys hoe om weer een mooi godsdienst te hee, wat hulle voortdurend sou herinner aan die verbond. Dit was toch die doel van die hele tempelstelsel. So, as ons nou verder gaan, en kom ons lees gou gou daai eerste paar verse van hoofstuk 20, as ons weet, Exodus hoofstuk 20, weet, dan weet ons, hier kom die wet, hier kom die 10 gebooie. En, was baie mooi, in baie kerke lees hulle dit nog, baie gereeld, en het lees soos volg, ou vertaling, toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land uit die slavehuis uitgeleid het. Jy mag geen ander voorde voor my aangesig hê nie. Jy mag hulle nie voor hulle, jy mag vir jou geen gesnede beeld maak, of gelykenis maak van wat bo in die hemel, of van wat onder op die aarde is, of van wat die waters onder die aarde is nie. Dit is waarmee die Here begin. En wat is een van die eerste goed wat hulle gedoen het? Een beeld vir hulle self gemaak het. Ja, maar het was eie aan die kultuur waarin hulle nou vir 430 jaar was. Hulle was in die Egyptiese omgewing was deur trek van beelde. Hulle hele godsdienst is gebaseer op die aanbiddings beslag van beelde en uitbeelding van hulle gode. En dit was wat hulle geken het vir 430 jaar. So dit is baie duidelik wanneer een mens uit slavernij van sonde af uitkom, dat jy moet baie mooi oppas, dat die oomblik wanneer jy begin onveilig voel, of wanneer jy onseker begin voel, dat jou gewoonte jou nie terugtrek na die ou slavernij van sonde toe nie, na dit wat vir jou gemakkelijk laat voel het nie. Want onthou toch, wanneer een mens uit daar die slavernij van sonde af uitkom, dit is een type van een gemakzone waarin jy was. Dit is heeltemal een nieuwe aanpassing wat nou moet plaasvind in jou leven. En hierdie verbond van die Here is, moet ingeoefen word, het kom nie vanzelf nie. Ja. Nou hier kom nou wel aan een vraag. Terwijl een mens bezig is, en ek weet dat dit een hele klompe jare terug met my gebeur voor ek in die bediening was, ek het waar ek gewerk het, het ek gelees, en iemand kom in, en hulle sê vir my, oor waar lees jy? Ek sê nie, ek is by Exodus hoofstuk 20. En toe sê iemand daar vir my, o, so jy is ook wetties. Ek meen, excuse, ek het die Bybel oop en ek lees, ek het nie gesê, maar, gelukkig het hierdie persoon sy Bybel geken, hoofstuk 20, nou kom daar goed, as mense so iets sal sê, hou ons, of probeer ons die gebooie van God onderhou, omdat ons gered wil word, of onderhou ons Godse gebooie, omdat ons reeds gered is. Wat denk julle? Want as mense vir daar buiten kan sê, man, ek moet nie die 10 gebooie, ek moet nie die wet onderhou nie, want dit is... Dit vat my terug naar die Ou Testament. Dit vat my terug naar die slavernij toe. En dit kan ek nie kan verstaan, want die Heer het gesê, ek is die wat jou uit slavernij het uitgeleid, nou geef vir die wet. En die mense sê, as ons die wet vandag hou, dan is jy onder slavernij. Nou, die twee goed maak nie vir my aldag sin nie. Maar wat sê julle? Ek sê altyd, ek onderhou nie die 10 gebooie, omdat ek gered wil wees nie. Ja. Ek onderprobeer, kom ek stel dit so, probeer dit onderhou, omdat ek gered is, omdat ek een vrygekoopte is, omdat Johannes 3 vers 16, omdat God so die wereld so lief gehad het, daarom, het is sy seun gegee, daarom volg ek sy insettinge en alles wat hy vir my doen. Gaan dit weer terug na wat ons gepraat het hier aan die begin. As die wet gebaseer is op liefde, en die wet is die weerspieling van die liefdevolle karakter van God, dan is dit nie een bal en klauw wat om jou enkel vastgemaak is nie. Dan is dit nie vir jou een verdoemende uitspraak oor jou leven, hierdie klomp wette wat jy nou moet hou nie, dan is dit een manier om te leer hoe om God te dien soos wat hy gedien wil word. En om sy karakter te vorm in my leven. So ga net elke keer, as iemand vir jou so sê, ga net elke keer weer terug.
Bevestig net eers dat die wette van God is gebouw op liefde. Nie op verdoemenis nie, want ek dink dis die grootste probleem. Mense voel hulle kan nie die wette hou nie, want hulle gaan veroordeel word daarin. Maar wanneer jy verstaan dat die wet gebouw is op liefde, en dat die Here dit gegee het as 'n veilige hawe vir sy kinders, dan verander mense idee van die wet heeltemal. So, kom ons kyk 'n bietjie verder, dan weet ons ook by Sinai, het die Here ook die hele heiligdomstelsel en wat om die tabernakel plaasgevind het vir Israel gegee. Nou, hoe het hierdie heiligdomstelsels en die dienste die kinders van Israel gehelp om die Here se verbond met sy volk te verstaan? So, ons kry ons antwoord in Exodus 25 vers 8, en dit sê dat ons ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak, dat ek in hulle midde kan word. Amen. Nou, ons moet nie na die eerste gedeelte kyk, want die heiligdomstelsel is vir hulle gegee, met al sy rituele wat daar kan wees, maar die antwoord kom daar neer, sodat ek in hulle midde kan word. Die Here wil nie 'n God wees van daar ver nie. Hy wil 'n God wees van verhoudinge, 'n God wees van naby. En hierdie hele heiligdomstelsel, as ons deur hierdie stelsel stap van al die offers, die oggend en die aand offers, die wierookoffers, welrekende geer, al die offers wat gebring moet word, dan wys dit alles, as ons daarna kyk, verwys dit vir ons op die plan van verlossing. Selfs hoe die heiligdom uitgesit is, vanat jy van buitenkant af kom, van die waskom af, na die altaar toe, as jy binne in die heilige ingaan, en jy kry die toonbrode in die een kant, en die lampstander in die ander kant, en jy kry die wierook altaar, en in die allerheiligste, na die gordyn, kry jy die ark van God wat daar staan. As jy dit mooi in 'n lijntjie trek, dan sien jy die kruis. En elke dingetjie in die heiligdomstelsel het Israel eintlik verwys na die lam van God wat sou kom om verlossing te bring. En dit moes hulle elke dag onthou het. Maar ek dink soos enigiets wat 'n mens net doen uit 'n gewoonte uit, begin jy naderhand na die gewoonte kyk en nie hoekom jy dit doen nie. Ek kan vinnig daarby uitkom en sê, ek het een keer gehoor van ouma wat haar dogter geleer het om beskuit te bak, en nadat sy geknie het en sy dit in die pan gesit het, sy altyd 'n stukkie deeg gegryp en dit oor haar skouer gegooi, en die dogter het dieselfde begin doen, en toe die kleindogter vir die ma begin vra hoekom doen sy dit, toe sê sy, man, ek weet nie, ouma het altyd gedoen, dit was seker maar net good luck. En toe die kleindogter eendag by ouma gaan kom, toe vra sy vir haar, ouma, ma doen dit, hoekom doen ouma dit, toe sê sy, ach my kind, jou ma's laf, daar was net die plek vir al die deeg in die pan nie. Nou, as 'n mens daarna kyk, partykeer dan doen ons goed en ons kyk verby na wat dit wys. Maar die Here in hierdie mooi stelsel wil wys wat sy liefde vir ons was en dat daar 'n verlosser sal kom. Dit is wanneer die hele heiligdomstelsel wys en dat hy gaan kom en hy wil hê ons moet deel wees van hom. So, die kinders het gekom en hulle het baie van die beloftes gebreek, soos ons gesien het. En dit is iets waarna ons dalk moet kyk, want selfs in vandagse tyd is dit so maklik vir ons om, selfs as ons iets beloof, of ons woord vir iemand te gee, hoe maklik kan ons woord breek. En ek dink Israel het dit ook gedoen, en ek weet, julle wil 'n bietjie vir ons daar oor gesels, oor dit wat ons daaruit kan doen, oor hierdie beloftes wat vir ons gebreek is. Wel, eerst wat ek vir jou kan sê is, beloftes maak skuld. Oeh. Hoeveel keer het jou ouers vir jou gesê, my kind, onthou, beloftes maak skuld. Moet nie een belofte maak as jy nie van plan is om hom te hou nie. Ja, Peer, ek begin nou bekommerd te raak. Is daar 'n belofte wat ek gemaak het? Oeh, moeilikheid. Nee, weet jy, kom ons maak op by Exodus 19, ons is toch maar by Exodus 19 vanaan, en het is wonderlik om die dag van jou, kom ek gebruik maar die dag van jou doop, ons kom tot bekering en ons aanvaar die Here, en dan doen ons hierdie publieke getuienis die dag wanneer ons gedoop, en ons leg hierdie beloftes voor die Here af. Wanneer laatst het jy jou doopbeloftes deurgelees?
Wanneer laatst het jy daardie beloftes wat jy voor God afgeleid het oor hoe jy jou leven van nou af gaan inrig? Wanneer laatst jy het weerslag deurgelees en vir jouself afgevra, doen ek nog al hierdie goed wat ek die Here beloof het ek gaan doen? En ek kan nou vandag vir jou beloof, almal van ons wat hier sit gaan dalk oor hier en daar een so kyk en sê, sjoep, miskien moet ek een slagbykie weer aandag gee hier aan dalk een of twee, vir al wat jy weet. En dit is maar precies wat met die Israelite ook gebeur het, want in Exodus 19 vers 7 en 8 lees ons, en Moses het gekom en die oudstes van die volk laat roep, en hulle al die woorde voorgehou wat die Here hom beveel het. En toe antwoord die hele volk eenparig saam en sê, alles wat die Here gespreek het, sal ons doen. So dit was 'n belofte, ja, wat die hele volk gemaak het. En met ander woorde, as ek as deel van die volk daai dag gesê het, alles wat die Here gesê het, ons moet doen, dit sal ons doen, dan beteken dit ek het terselfdertyd onderneem om my kinders so op te voed, sodat die geslag na my ook hierdie pad kon bewandel in die wette van die Here. En as ons nou die geskiedenis van Exodus verder lees, dan sal ons sien hierdie hele generasie het uitgestorf. Hierdie generasie het hierdie beloofde land gesien nie. Hulle het almal in die woestyn gesterf. Hulle het almal in die woestyn gesterf. Hulle kon nie die beloofde land ingaan as gevolg van die weerspannigheid wat hulle gehad het, en hoe vinnig hulle daar die belofte wat hulle hier aan die Here gemaak het om sy verordeninge te onthou, onder hulle gedeelte van die verbond wat die Here met hulle aangegaan het na te kom, hoe vinnig hulle dit vergeet het by die eerste oomblik wat het so bietjie swaar gegaan het in die woestyn, waar hulle bietjie ongemak of baie ongemak ervaar het, nee? Dit is nie altyd bietjie ongemak, is gewoonlik baie ongemak wat ons moet lei as Christene, en dan is dit vir ons baie maklik om ons beloftes te breek. Maar nou op die einde van die dag, waarom sukkel ons as mens so om beloftes te hou, as beloftes toch vir elkeen van ons so verskriklik belangrik is? Ek verwag van iemand, as iemand my iets beloof het, verwag ek dat die persoon op die belofte moet nakom. Ja. Maar hoe vinnig is het nie vir my as 'n individu om een belofte wat ek gemaakt het, dalk so'n bietjie te kinkel en te draai en te swaai, as ek nou nie baie lus het om nou dit na te kom nie. In my geestelike lewe wil ek amper sê, dalk kom ons terug weer by die begin. Die feit dat ek nie die Here wil dien soos hy sê hy gedien wil word nie. Die feit dat ek die Here wil dien soos wat ek dink hy gedien wil word. En ek wil my eie self aan mekaar geflaanste godsdienst maak. En dan wil ek die Here half probeer beïndruk met gebruikies of gewoontekies of godsdienstige tierlantijntjies wat ek eintlik my eie gewete mee sis, omdat ek nie die Here se wette nakom nie. En daarmee wil ek nou amper dink, die Here moet nou tevrede wees met my tweede rangse geloofsdade, waar hy net gesê het, wat vra ek meer van jou? Is dat jy my liefde en my gebooi onderhou? So, ek dink daar moet ons maar baie versigtig wees, dat ons in ons geloofslewe nie ons beloftes wat ons aan die Here gemaak het, breek. Omdat ons moeg raak vir die normale gebruike van wat die Here van ons verwag nie, of dat ons verveeld raak met ons godsdienst nie. Want hier, dit is ook 'n groot probleem. Ons kan dalk verveeld raak met hoe ons godsdienst is, want as die Here sê, wat meer vraag van jou, is dat jy my liefde en my gebooie onderhou, hoe vinnig is dit om te dink, miskien moet ek nie iets ekstra doen nie, want dit raak nou vir my te eentonig. En dan, ek dink ons kan kyk na hoe kerke vorm van daar af. Dis hier en daar 'n ekstra gebruik wat uitkom, en voor jou week omkruis daar 'n nuwe kerk wat gestig is. So kom ons oppas wanneer ons beloftes aan die Here gemaak het, dat ons nie verveeld raak in ons geloof nie, en dat ons nie wil onderhandel met hoe die Here dinge gedoen wil hê nie. Onthou, hierdie is sy verbond wat hy na my toe gebring het. Wanneer ek sê, ja Here, ek aanvaar u verbond, dan beteken dit, ek kom sy voorwaardes in terme van hierdie verbond kom ek na. Dis sy kontrak, dis nie my kontrak nie. As ek daai termes en voorwaardes nie meer hou nie,
dan is ek, as ek een contract breek, dan is ek nie meer volgens die termen en die voorwaardes van die Here. Ek wil nou amper inkom en sê, ons is so makkelijk as mense om dinge te beloof. En dan ewerskielik, dan kan ons daar belofte nie nakom nie. Of ons sê vir die mense, ek geef my jou woord, jy weet, my woord is my eer. En dan kom het nie, en dan wil een mens allerlei verskonings achterna uitbring. Nou, dit laat my vinnig dink. 1 Johannes 1 vers 9, en ek wil het lees, ons ken het uit ons kop uit, dit sê, as ons sondes bely, met andere woorde, wat sê dit vir ons? Jy gaan sondig, jy gaan die verbond verbreek. Hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Met andere woorde, al verbreek ons die belofte, maar ons wil nie ons sondes bely nie, ons wil eerder die skuld vir iemand anders gee. Peer, wat is daar wat jy nou vir ons bietjie kan uitleg? Nee, ek wil eintlik om nou stapje verder maak en ek wil eintlik bietjie ernstig praat oor die dinge, en want as ons bly na Romeine 9 toe, vers 31 en 32, en ons weet, Paulus skryf hier so, en hy praat spesifiek van die Israeliete, en dit sê, terwyl Israel, wat geregtigheid deur die wet nagejaag het, die eis van die wet nie nagekom nie, waarom nie? En hy vra die vraag, omdat hulle dit nie op die grond van geloof wou kry nie, maar deur die grond van hulle dade, hulle het oor die struikelbrok gestruikel. Nou, hy gaan 'n bietjie verder weer in dit, maar hoekom het hulle nie die paal gehou nie? Hoekom het hulle nie by God se beloftes gehou nie? En dan die dag gesê hulle, probeer God dien op die manier wat ons dink, of hulle gedink het, hy gedien moet word. En nie op die manier wat hy gedien wil word nie. En hulle het dit ook uit ander perspektief uit nie, so kom weer hierdie kwestie van geloof en werke, want hierso blyk het dat hulle die geloof gaan, ons weet van al hierdie klompwette wat die jode daai tyd gehad het, van dinge wat hulle moes onderhou, en hulle het hierdie hele ding, in my opinie, moeiliker gemaakt om Christen te wees. Maar sê, Jesus het gesê, julle het so swaar gemaakt, dat niemand dit meer kan hou nie, die volk het moedeloos geword later. Dat was net te veel wat hulle moes doen. Dit was in die begin, dit is soos enige iets, dit het goed begin, dit was een goeie idee, om, pas op vir hierdie ding, ja, dan jy weg van hierdie af, maar nader het dit meer die reels en regulaties geword, as net een riglyn om te pas op vir daar waar jy verkeerd kon gaan, maar hierdie is baie duidelik wat jy sê is, ek sê altyd, Frank Sinatra daarover gesing, ja, I did it my way, ja, en dit is nie waar oor dit gaan nie, dit gaan oor, dit is die Here se manier, hy het gesê, Heer geloof, jy moet glo, ja, dat hy vir jou alles kan doen, ja, en nie uit jou eie uit nie, en hoe graag wil ons die Here toch beindruk, met dit wat ons doen, ja, ja, en toch as jy moet daaraan dink, ons beste dade, is toch maar in die hemel niks meer as, in Engels sê, filthy rags, lachwekkende pogings, ja, om ons self te laat goed lyk nie, daar is in ons niks goed nie. Ja. Dit is omdat ons aan die Here behoort, en hy ons lief gehad het toe ons nog sondaars was, dat hierdie genade verbond vir ons gegee is in die eerste plek. Nou, as ek nou hierdie gehele gedeeltetjie so saamvat, kan ek sien dat, want dit is interessant dat waar die Israeliete in Exodus 25 het onder gelees het, waar hulle gesê het, ons sal die Here dien, met alles in ons, en hulle het belofte gemaak, en ja, hulle het miskien dit gehou op hulle manier, maar hoe eenvoudig is dit nie net om na die Here toe te kyk, en daar die mindshift te maak, dat ons om dien volgens wat hy wil hee ons moet doen nie, en hoe ons om dien, en nou vraag het vir my baie keer nou, en as ons na Efesiërs 2 vers 8 tot 10 toe bly, dan geef ons die antwoord, hoe ons hier die verlossing eigenlijk kan kry, en is eigenlijk vir ons eigenlijk een baie mooi ding, maar ek denk, kom ons lees dit net hier die Bybel uit, Efesiërs 2 vers 8 tot 10 sê, want uit genade is jy verlos, deur die geloof, en juist dat dit kom nie uit julle self nie, dit 'n gave van God is. Dit kom nie uit julle eie werke, so dat iemand iets mag roem nie.
Ons is immers sy maaksel, geskep in Christus Jesus, om goeie werke wat God voorbereid het te doen, en daarvolgens te leven. En ek bring het vir my dele punt, bring het alles net in hierdie vers, so mooi saam. Het dan nie wat iets gesê het? Op die einde dag is die werke wat ek het, is tot eer en verheerliking van die Here. Dit is nie tot opheffing van myself nie. Ja. Dit is nie myself wat goed lyk nie. Dit is om God mee te verheerlik. So wat se goeie werke ek dan nou ook al het, is op die einde van die dag, omdat ek die karakter van die Here in my het, en hom daardeur verheerlik. Ja. Hierdie fisieke klomp wette wat extra bygesit is deur die volk en deur die leiers van daardie tyd om die volk te belas mee, was op die einde van die dag om 'n skeiding te maak in stand. Want skielik was daar nou in die kerk 'n beter stand en 'n laer stand. Dit is mos net, ek bedoel, tot Paulus het gesê, daar is dan niemand meer, as nie 'n man of vrou nie, daar is nie meer vry, slaaf of vry man nie, allemaal is nou een voor die Here. So, allemaal se pogings tot geregtigheid is maar ewe pathetisch, ja. So ek het hom maar so stel. So as dit nie was vir die verbond wat die Here gebring het nie, die liefde wat hy daar in na ons toe gekom het. Dat hy ingetree het. Hy, waar sou ons gewees het? Ja. Nie van ons wat pathetische dadetjies wat ons weer doen, sou ons toch daar gekry het. Ek dink ons sou nog steeds saam met die Israeliete iewers in die woestyn gedwaal het. Dit was goed om saam met julle hierdie gedeelte deur te gaan. So ons het gesien vanavond dat die verbond by Sinai gaan nie net oor die 10 gebooie nie, alhoewel dit 'n groot rol gespeel het. Het het gegaan oor die Here se initiatief dat hy met sy volk wou wees. Ons het gesien dat die Here wil hulle roep na hom toe. Die Here gee altyd 'n tweede kans. En dat selfs die Israeliete wat hulle beloftes wou gebreek het, of nie wou, excuse toch, hulle wou dit nie gebreek het nie, wat dit gebreek het, het het dalk met partykeer met goeie motiewe gedoen, maar het was 'n verkeerde daad wat hulle gedoen het. En daarom moet ons vandag daarop let, wanneer ons ook verbond met die Here aangaan, wanneer ons ook 'n ooreenkoms met die Here aangaan, dan moet ons net by die verbond bly wat die Here daar gestel het. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Kom net na my toe, maar Here, dit kan nie so maklik wees nie. Kom en bely net jou sondes voor my, en ek sal jou vergewe. Here, maar dit kan nie so maklik wees nie. Onderhou net my gebooie, is al wat ek vra, en wees lief vir my. Here, maar dit kan ook nie so maklik wees nie. Hier moet allerlei extra goed wees. Kom ek sê dit vir julle, en kom ek sê dit vir ons kykers. Dit is maklik om Here te dien. Want as jy lief is vir hom, en hy vertel jou waarvan hy hou, dan gaan jy dit uit liefde uitdoen, om hom te volg. En wanneer ons val aan sy pad, hy is getrou en regverdig, en sal ons vergewe. So wanneer ons die volgende keer na die verbond by Sinai kyk, kom ons kyk na die verbond met 'n liefdesblik en nie met 'n blik van moeds en monies nie. Peer, sal jy vir ons hierdie program afsluit met 'n gebed asseblief? Dankie liewe Heer dat U ons God en ons hemelse Vader is. Dankie dat U 'n God van liefde is. En laat U vir ons net daai paadjie wou geskets het van hoe ons U moet aanbid, hoe ons volgens U wil wandel en hoe ons nader aan U sy kan lewe. Heer, ek bid dat U met ons gaan wees waar ons in hierdie onbekende wêreld aangaan, waar ons deur soveel dinge, deur soveel struikelblokke is. Heer, dat ons ook nie ons eie struikelblokke maak nie, maar Heer, laat ons na U toe kyk, dat ons U aanbid soos wat U wil hê U hoog aanbid word. Nie ons eie beloftes en ons eie maniere wil doen nie. Want Heer, U het vir ons die skets in die Bybel gegee en ons dankie daarvoor. En ons dankie dat U gesê het, U het hierdie beloftes vir ons gemaak, dat U ons God is, dat U wys U is ons Here. Heer, ons kyk na U toe in hierdie baadjie, in hierdie lewenswandel wat ons het. En ons sê dankie vir al U beloftes. En ons bid dit in Jesus naam. Amen. Onthou om te subscribe en om die notifikasies
aan te zetten. Goeiedag.